Goeiemorgen maters, just like it is lekker om jou te sien man. Kyk hoe was jou verjaardag? Eers ek het 'n lekker week gehad man. Ek het 'n klomp goeders gedoen en als ek gaan jou vang. Vandag groet ek jou eerste. Gaan ons groet. 1 2 3. Splish splash sweet. Great. Julle, ek het vir julle hierdie awesome storie vandag wat ek vir julle wil vertel, né? En ons gaan soos 'n arts and crafts doen wat soos 'n magic trick is vandag. So maar ek sien so uit dat maar ons moet nou eers die storie vertel dat ek vir julle kan vertel van hierdie awesome storie van Moses, né? Moses was hierdie ou gewees en hy was baie lief vir God gewees en God is baie lief vir hom gewees. En nou gaan ek vir julle hierdie storie vertel van hom. En hierdie storie staan in Exodus, dis Genesis, Exodus 14. So dis sommer so aan die begin, né? Nou hierdie storie is waar Moses en sy hele klomp al God se mense, nou God se mense was die Israeliete. Nou daai klomp Israeliete was gevange gewees. Hulle was slawe. Nou wie wat 'n slaaf? Dis 'n slaaf is 'n slegte ding. Hy moet alles doen wat jy sê en hy word nie eers betaal nie en hy moet en hulle word sleg hanteer en so aan. Nou daai klomp Israeliete was die slawe gewees van die Egiptenaars, van die Farao. En toe was hulle vir 430 jaar. Just like it is lank, né? Ons kan nie eens tot so ver, ek kan nie tot so ver tel nie. 430 jaar was hulle slawe gewees vir die Farao, vir die Egiptenare. En toe hulle daar, en hulle moes al daai goed, hulle moes gebou het en gebreek het en bakstene gemaak het, just like it, hulle mos doodgewerk. En jy moet weet, né, Egipte is woestyn. Daai ouens is sweet wat hulle aftap en daai ouens werk, hulle mos dood, just like it. En toe kom hy Farao en hy Farao sê vir hulle, julle moet dit doen en dit doen. En daai ouens raak toe nader aan die hartseer, want hulle werk, hulle mos dood, man. En hulle sê toe op staan, nou bid hulle sê, God asseblief, ons is jammer, want hulle was stout geweest. Ons is jammer dat ons so stout was, asseblief, kan ons nie asseblief hier wegkom nie. En op 'n stadium te sien God, just like it, maar sy mense kry nou te swaar. Dit kan man nou just nie, het werk nie so nie. En hy sê, Moses, gaan sê vir daai mense van my, nou hy klomp Israeliete, ek gaan hulle laat uittrek uit hierdie land uit, dan gaan hulle verlos word, hulle gaan vry wees. En dit is 'n sharp, just like it, klink na 'n goeie plan. En Moses kom by die Israeliete en hy sê vir hulle, ouens, ons gaan trek, God gaan ons hier werk kry. En hulle is in gereed. En Moses gaan toe na daai Farao toe en hy sê, Farao, my God het gesê ons moet trek. En Farao sê, daar is 'n manier. Julle bly hierso, want jy moet nou onthou, hulle doen alles verniet. Farao wil nie julle moet trek nie. En toe stuur God 10 pla. Nou, volgende keer gaan ek vir julle vertel van die 10 pla, maar ek wil nou eers 'n ander storie vertel. En God sê toe vir die Farao, ek gaan 10 pla, of ek gaan 'n klomp pla stuur. En daai 10 pla, die 10de plaag, toe dit gebeur, toe sê daai Farao, nee, julle moet maar loop. Nee, dit werk nie so nie, julle moet maar loop. Maar God sê toe vir Moses, op 'n stadium gaan ek vir Farao weer kwaad maak, sodat hy hardkoppig kan word, sodat vir hierdie klomp Egiptenare kan wys, ek is die regte God. So Moses het dit geweet. En so sê daai Farao, uit, almal wil julle voetsek, uit my land uit, ek wil julle nie meer nie, gaan. En daar is hulle almal, just en hulle is bly, en hulle dans, en hulle cheer, want hulle is nou vry. En daar gaan hulle almal weg, uit die land uit. En toe hulle so eind weg is, toe stuur God 'n wolkkolom. Nou, dis soos 'n groot klomp wolke, soos dit by ons gereën het, en as dit maar so klomp wolke so, God het 'n wolkkolom gestuur, wat saam met hierdie klomp Israeliete getrek het, want dis mos woestyn, so die son brand van hulle, so loop, so as hierdie wolkkolom daar is, dan kry hulle nie so warm nie, soos bietjie koeler in die dag, en in die aand, het God 'n vuurkolom gestuur, so groot, soos 'n pilaar tipe ding, soos baie vuur, wat so getrek het, so, en dan maak het vuur. En wat doen vuur? Vuur maak warm. En dit gee lig. Yes. En so God het hierdie 4 pilaar, 4 kolom gestuur, wat saam met hulle getrek het, voor hulle uit. Sodat hulle kan warm kry, en sodat hulle kan sien waar hulle loop. En God het 'n engel gestuur, wat voor hulle uitgeloop het. Just awesome, Ons God, maar jou God het dit gedoen. En hulle is so op pad, en op 'n stadium kom hulle daar by die Rooi See. En Moses sê vir hulle, right, tyd om te chill, ons gaan nou 'n bietjie hierso wees, ons gaan hier kamp opslaan, ons sal later trek. En hulle is almal daar rustig en op baie stadium. Toe sê hy Farao so sin, wat het ek gedoen? Just like a dummy. Jy kan mos nie daai klomp laat gaan nie, wie gaan nou al die werk doen? Wat ek moet hulle betaal? Daai ander mense. En hierdie klomp Israeliete het ek nie betaal nie, hulle was slawe. Hy sê, werk nie so nie, en hy laat daai
commander kom, nee, daai ou wat in beheer is van sy weermag. En hy sê vir my, gaan haal daai klomp. Kry al die strydwaans. Nou 'n strydwaan, nee, as jy kry 'n perd en dan agter die perd is daar so, dit is soos 'n tipe van 'n karretjie wat die perd sleep. Moet sulke groot wiele en dan het hulle bo op daai strydwaans gestaan met 'n swaard en 'n spies en goed, en dan gevaarlike goed. En hy sê soos 'n raai, vat daai strydwaans gaan haal daai ouens. Just like it, nee, daai commander in chief, hulle is daar. Almal in hulle klomp strydwaans. En hulle charge hier af. En nou gaan hulle daai klomp Israeliete haal. Hulle moet terugkom. En toe sit daai klomp Israeliete sit so, nee, en hulle braai, en hulle sit lekker, en hulle chill, en hulle sing bietjie, en toe sien hulle, kyk, hier kom die Farao se manne, en hulle raak bang, en hulle gaan na Moses toe, en hulle sê, Moses, just like it, man, hoekom doen jy dit? Ons het lekker aan die ander kant gebly, nou gaan hulle vir ons almal kom mas doodmaak hier binne in die woestyn. En Moses sê net vir hulle, God het vir my gesê dit gaan gebeur, so chill julle nou maar lekker, God sal vir ons fight. Hoe cool is dit nie, hè? Hulle hoef niks eers te doen nie, God sal vir ons fight. En God sê toe vir Moses, nou moet julle trek. En Moses sê vir die volk, ons gaan nou trek. En nou kan jy dink, nee, daai klomp volk kyk soos in, hulle kyk hier agter hulle en dis net see, die Rooi See is daar. En soos in, man, toe dink jy met ons trek, hier is die Rooi See en daar kom daai klomp Farao se manne aan, is jy mal? Waar toe gaan ons gaan? En God sê vir Moses, al wat jy hoef te doen, steek dit jou hand so oor die see op, en sal hy see oopgaan. En so wagtig, toe Moses so maak, toe maak hy see net so, 'n pad, in die see so, hy pad, nee, maak so die wind, daar kom toe so wind, en die wind blaas so, en hy wind blaas, en hy see maak so oop, nee, en hy pad maak so dwars deur die see. En die Bybel sê vir ons, dit was so kwaai, hy wind het so kwaai gewaai, nee, laat die grond waarop hulle geloop het, waar die see nou net geloop het, kurkdroog was. Daai ouens loop, nee, daai klomp Israeliete loop deur daai see. Hulle voete raak eers nat, daar's nie modder nie, dis droog grond. Nee, en toe hulle so begin loop, toe sê God vir daai wolk, gaan staan agter hulle, en daai wolk gaan bo oor hulle kop en hy land agter hulle. Nou is die wolk tussen die Israeliete en die Egiptenare. En aan die Egiptenare se kant is dit pikdonker, maar daai wolk keer mos nou, want hier wat die 4 kolom is, daai 4 kolom, want dit was hy aand. Daai 4 kolom, nou maak dit lig vir die Israeliete en die Egiptenare kan niks sien. Just like it. En hulle loop deur, en hulle het so lank geloop, nee, hy see is so groot, dat hulle die hele nag deur gestap het. En die volgende oggend, toe hulle aan die ander kant uit is, toe sê God, nou sal ek vir hierdie manne wys, hierdie klomp Egiptenare, ek sal vir hulle wys, wie is die regte God. En hy maak vir hulle die mekaar, en die Bybel sê, hy het vir hulle die mekaar gemaak, hy het vir hulle verwaar, en toe hy hulle verwaar, nee, toe sê hy ons soos, wat gaan nou aan? En hulle strydwaans, die Bybel sê van die strydwaans se wiele val af, hy waantjie se wiele val sommer af, en toe daai wiele afval, nou moet jy onthou, hulle is in die middel van die see, nee, hier is daai pad wat deurloop, maar hulle is hier in die middel. Toe maak hy wind so, nou dink by jouself, as hy wind so maak, daai klomp branders wat so staan, val net so, boop al die Egiptenare, toe versuip hulle almal, kan jy glo, almal van hulle het verdrink, elke een van hulle, en net omdat hulle teen God was, en daai dag, toe kyk daai Israeliete so, toe sê hulle, ons het daarom 'n almagtige God, en kyk, Moses het geluister vir sy God, is dit nie 'n amazing story nie, hè? Just like, ek dink by jouself, jy staan so, God maak sommer so, laat die water so oop gaan en goed, dit is awesome, ek kan dit nie glo, so, just julle moet daai storie weer gaan lees, verseker, maar nou gaan ons bietjie arts en crafts, onthou julle daai magic trick tipe ding wat ons gaan doen, nou gaan ons dit by arts en crafts doen, en dan gaan ons hierdie hele ding nou gaan ons so doen, dit gaan baie cool wees, kom ons doen dit gou, 1, 2, 3. Sy matas, hier is ons nou by die arts en crafts gedeelte van Splish Splash Sawit. Soos gewoonlik het jy 'n bietjie benodighede nodig om hierdie projek te kan doen. Jy het eers 'n stukkie papier nodig, jy het 'n regtig klein stukkie nodig. Dan het jy 'n Sharpie nodig, dan het jy uitdraai kruite nodig, ons gaan 'n bietjie inkleur, jy 'n skêr nodig, ons gaan 1 stukkie moet uitknip, dan het jy 'n klein bordjie nodig, vra vir mamma dat sy vir jou enetjie gee.
Dan het jy bietjie water nodig, dit is net so klein bietjie, jy het net genoeg nodig om binne in die bordjie te kan gooi, dat hy so halfpad vol is. Dan het jy peper nodig, en dan het jy letterlik 'n druppeltjie skottelgoed seep nodig. Krijg jy al daai goedjies, en dan wag ek vir jou net hierso. Right, ek dink jy het alles wat jy nodig het. Trek hy 'n stukkie papier nader, en jou Sharpie. Nou jy gaan sien, ons het regtig 'n baie klein stukkie nodig. So wat ek hier gedoen het, is ek het hier die helfte van die A4 papier het ek in die helfte gedeel. Dat ons dan nou nie te veel papier mors nie, en dat ek het sommer so geknip. Dan trek jy jou Sharpie nader, want nou gaan ons die wind teken. Nou mens kan ons nie regtig die wind sien nie. Ons kan net sien wat doen die wind. Maar op comic books en op die TV en op sulke Tom en Jerry stories en so aan, maak hulle altyd die wind so. Ek gaan dit sommer so teken. So daar's die wind en nou hierdie wind kom kamma uit 'n wolk uit. So nou teken ons 'n lekker groot wolkie. Nou jy sal sien, dis sommer sulke halfmaandjies wat ek teken, laat dit net min of meer lyk soos 'n wolk. Daar's die wolk se ken en dan maak ons 'n groot mond. Nou hierdie wolk blaas kamma die wind daar by sy mond uit. So dan maak ons die mond en dan maak ons die neus daarso. Kyk net daarso. Cute neusie. En dan maak ons die oogies en bo die oogies maak ons wenkbroue en ons gee hom sommer 'n lekker frons ook, want hierdie wolk is besig om kwaai te blaas. En dan maak ons hierdie wange van hom, want hierdie wange bol soos hy blaas. Nou ek het my wolkie sommer blou aangekleer. Jy kan jou wolkie enige kleur inkleer wat jy wil. Ligblou aan die binnekant en donkerblou aan die buitekant. En dan het ek 'n swart uitdruk uitgevat om dit bietjie duideliker te maak, die oogies in die mond en so aan. Dan het ek die wind het ek ingekleer pink en sy mond het ek ingekleer swart. Maar weer eens, ek het mos gesê, jy kan hierdie wolkie inkleer na hartelus. Wat ook al jy vandag besluit het jou wolkie gaan lyk na, jy kan hom so inkleer. Dan knip ek hom gou uit. Ek probeer altyd maar om so naby as moontlik aan die lyntjies te bly, want anders te help het ons nou nie eintlik jy het met die Sharpie dit oorgegaan nie. En as ons hom klaar geknip het, dan gooi hy sy gemors weg en dan skuif hom die een kant toe. Nou kry jy daai bordjie en hier is my water, ek het dit sommer in 'n melkemmertjie gegooi en dan gooi jy dit uit hierso binne in hierdie pierentjie van jou. Jy hoef dit nie so vol te maak soos ek gemaak het nie. Ek wou dit maar net so vol gemaak het dat jy mooi kan sien. Vat jou peper en sorg dat dit op die fyn gooi is en dan gooi ek dit. Jy sal sien ek het baie peper gegooi. Jy hoef regtig nie so baie peper te gooi nie. Hoe minder peper jy gooi, hoe beter is dit eintlik. Jy moet dit net so bietjie die oppervlak gedek het. Dan vat jy daai wolkie wat eintlik mos nou die wind is. Dan vat jy daai wind en jy gaan nou sien 1 druppeltjie opwasmiddel. Skottelgoedseep. Net 1 druppeltjie. Kyk hoe min is dit. Vat dit en dan smeer jy dit aan die onderkant. Daar waar die wind mos nou kamma uitkom. Smeer dit aan die voor en in die agterkant. En nou gaan die magic gebeur. Want jy sal nie glo wat gebeur met hierdie as ons dit raak daar nie. Onthou julle daai Israeliete? Maar so die rooi see getrek? Kyk nou net hierso. Amazing. Kyk hoe split dit. Kom ons kyk net mooi nou. Kyk daarso. Wow. Onthou jy Moses het maar sy hande so opgelig en toe spreek hy en toe sê hy, gaan oop en toe gaan dit oop. Kyk daarso. Dis presies dieselfde wat met die rooi see gebeur het. Dit het oopgesplit en toe kon hulle deurstap. Sjap. Dis julle, was dit nie lekker gewees nie, ja? Just like it. As jy so raak, nee, en ek het nou bietjie baie peper opgegooi. So as jy bietjie minder peper opgooi, doen dit bietjie, try hy triek weer, nee, dan gooi net bietjie peper op. En dan vat jy sommer jou vinger en druk jy dit so in daai sunlight liquid, nee, en dan raak jy so nou water en maak en spat sommer so uit mekaar, nee? Amazing. Nou hier's my arts and crafts, my wolkie wat ek gemaak het wat mos nou eintlik die wind is, nee, want ons kan mos nou nie eintlik wind teken nie, ons weet hoe lyk wind. So hier's my wolkie wat nou die wind blaas, nee. So jy moet nou onthou om so, nee, ons gaan ons nou nog gaan ons bietjie saam met Breda gesels en dan moet jy nou hierdie arts and crafts hierdie dingetjie maak, dan hou jy hom so en dan skryf jy jou kodewoord wat ek nou vir julle gaan sê, gaan jy hier opskryf hier want ek steek dit nou weg, ek het klaar my kodewoord hier geskryf, dan skryf jy jou kodewoord hier en dan moet jy onthou hoeveel het jy reg, nee. Jy moet wys so 1 2 3 4 of 5. Maar ek weet, julle luister mos baie mooi. Ek het gesien meeste van julle maatjies skryf 5 en meer. So kruitwerk man. Okay. So onthou nou, né? So, maar nou gaan ons eers bietjie vir Breda, hoor daar. Daar kom Breda. Hoor, daar kom Breda. So ons gaan nou bietjie Breda. Lekker Breda, kom. Tja.
Petrus, Johannes en Jakobus het gevisvang. Petrus, Johannes en Jakobus het gevisvang. Petrus, Johannes en Jakobus het gevisvang. Hallo, waar is? Ja, hallo. Oh, julle, kyk net hoe mooi is hierdie see vandag. Wow, dit is dan net pragtig. Oké, nou is het tyd vir vraag met Breda. Ek vra die vraag en jy skree die antwoord. Het julle dit? Ek kan julle nie hoor, nee. Het julle dit? Oké, bye, mooi. Oké. Ek hoop julle het mooi geluister na die storie. So, die eerste vraag is, waar in die Bybel staan die storie wat ons vandag geluister het na? Die antwoord is in Exodus 14. Wat was God se mense, God se volk? Wat was hulle naam? As wat het hulle bekend gestaan? Die antwoord is die Israeliete. Van wie was die Israeliete slawe gewees? Wie het hulle slawe gemaak? Die antwoord is die Egyptenaars of die Farao. Wat het God saam met die Israeliete gestuur toe hulle uitgetrek het uit Egypte uit? Wat het hy gestuur gedurende die dag en gedurende die nag? Die antwoord is gedurende die dag was dit 'n wolkkolom. En gedurende die nag was dit 'n vuurkolom. Hoe het die Israeliete deur die see gekom? Hoe die Israeliete deur die Rooi See getrek? Die antwoord is, Moses het sy hand uitgesteek oor die see en God het 'n sterk wind gestuur wat 'n pad gemaak het deur die see. Wat het met die strydwaans gebeur vroeg die volgende oggend toe hulle in die middel van die see was? Die antwoord is, hulle wiele het afgeval. Hoe het die Egyptenare dood gegaan? Die antwoord is, God het dat die wind ophou waai en toe het die see bo op hulle geval en hulle het almal verdrink. As maatjies, ek is bly julle het saam met my gekuier. Ek hoop julle het dit geniet. Dan sien ek julle een van die dae weer. Petrus, Johannes en Jakobus het gevisvang. Petrus, Johannes en Jakobus het gevisvang. Sy maatjies, ons is klaar. Kan jy glo? Arts en Crafts is klaar, Breda is klaar, ons storie het ons klaar geluister, alles net so tjoef, net so, dis soos tjoef, dan is het klaar. Ag nee, kan jy glo, hè? Splish Splash Sweet is klaar, net so vinnig, net so, ag nee, maar een van die dae dan ons weer, en dan kan ons weer lekker saam kuier, en dan doen ons weer 'n paar cool goeders, so een van die dae sien ons mekaar weer, nee, gaan ons gou groet, vir oulaas, nee, net vir mekaar tot sien sê, verseker, ok, 1, 2, 3, Splish Splash Sweet, great. Ouens, ek hoop julle het 'n stunning week en 'n great dag verder. En dan moet julle lekker kuier verder. Onthou om vir my daai fotootjies te stuur, hè? Okay julle, lekker dag ook. Bye bye.